Louise Lou, 'n 15-jarige leerder in graad 11 aan die Hoërskool Jan van Riebeeck in Kaapstad, is gekies om later vanjaar saam met 17 ander jong mense van 5 vastelande aan die Jong Avonturierkamp in die Switserse dorpie Château d'Oex deel te neem. Die kamp word aangebied deur die Stellenbosse avonturier Mike Horn. Na afloop van die Jong Avonturierkamp sal 8 tot 10 van die deelnemers die geleentheid kry om Horn in April op 'n ekspedisie na die Amazone reënwoud in Suid-Amerika te vergesel. Dit was juis in die Amazone waar Horn homself bewys het as een van die grootste avonturiers van die moderne tyd. 15 jaar gelede het hy die lengte van die Amazone rivier op 'n kajak alleen aangedurf en die tog van sowat 7000 km in 171 dae voltooi. Ons gaan stap heeltyd in die berge, altyd. Dit is soos een van my grootste passies, is om te gaan stap, Cederberge toe te gaan spesifiek. En dan, ek het al 2 keer op 'n vakansiekamp langs aan die pad van Hermanus gegaan, waar jy op die strand slaap en van rotse afspring en swem in die see. So dis regtig soos natuur en ons. En ek doen lewensredding as 'n sport en dis is vir my baie naby aan die natuur en dis baie, jy leer om die see en die strand en alles te gebruik om met jou te werk. So dis cool. Nee, hulle wil sien dat jy sport doen, dat jy geïnteresseerd is in die natuur en mense om jou, dat jy bereid is om te leer daarvan en jy moet vir hulle wys jou passie vir die natuur en hoe jy daarvan hou en hoekom hulle jou moet kies, vir hulle vertel. So wat presies het jy gedoen? Okay, well, my take op die natuur is kuns en ek teken altyd green posters en sulke goed. Ek die 29ste gaan ek vertrek, dan na toe vlieg. En dan die 10de kom ek terug. En op die kamp gaan ons gaan video's maak, leer video's maak, ons gaan projekte doen. Ons gaan almal kyk wat is die beste projek om in die Amazone te doen. En dan gaan ons gaan stap in die berge en wat ook al die weer ons toelaat om te doen, soos klim op rotse en so. En dan die laaste 2 dae word gebruik, doen ons 'n 35 kilometer raid oor 2 dae, waar jy fietsry, stap, hardloop, so goed. En dan slaap jy oor in die berg in tente almal en dan is dit soos 'n kompetisie, wie kom die eerste dag, ons kry kompasse, mountain guides. Oh, die sneeu. Die sneeu. Definitief. As ek nog nooit sneeu gesien het. Glad nie. En wel, ons gaan in Februarie gaan, so wie in Suid-Afrika kan sê hulle gaan in Februarie sneeu sien.